Lilla Frönneval, den bästa natt.
sy wou gaan sit, toe sit sy al, sy verpa gaat in die vertaal, oor my Silas ryk is toef, nou ga ryk ons rof, ek like a grote schieter. Check.
Hallo julle. Ek is die boepel wat hulle gekies het om na daai sang op te kom. Binderender. En om eerlijk te wees, ek voel nog bietjie emotioneel na daai yes like. Ek het so paar trane gepik. Een klein disclaimer oor hierdie liedjie voor ons omspeel. Een van my grootste inspirasies en die rede hoekom ek in Afrikaans begin skryf het is langs my op die verhoog en ek bewe sommer. Een legende van letterkunde. En ek hou ook baie van Koos, omdat op die vorige Bitter Einder album het ek hom gevra om 'n sang te doen en hy het gesê nee. En hierdie liedjie is een wat julle nie ken nie. Ek en Koos het per ongeluk oor dieselfde karakter geskryf. Sy naam is Die Profeet. Ons het probeer om jou te waarsku. Ons het probeer om jou te waarsku. Tyd was die mense wat gesê het, hulle verwag het. Hulle was nog kwaad en bitter oor al die mense wat hulle gelag het. Selfs een doen profeet kon nie die skade nie voorspel nie. Die hele aarde aan die brand soos een voorsmaak van hel nie. Vier was onblusbaar, kontinente uitgewis. Mens hoes met het hy mooi soek vertekens van die oorlewing is. Asemal was onmoedlik tussen die vlamme van vertering. Elke woud was vernietig, elke stad verwoes verewig. Julle spesies het verdwyn in die eerste paar minute. Die greep van die vuur het oor ons uitgesprei soos een siekte. In die verte was een berg met sy skouers in die wolke. En mensdomse oorblijfsels moet toe daarvoor in die donker tussen die hittegolwe. En die vlaktes van verwoesting drom hulle toe saam soos meertjies uit elke richting. Vind verlichting teen die kraanse en die skaries van die laaste berg. Vir die eerste keer besef hulle wat oorleving hulle gaan berg. Hulle klim toe al hoor om skone seestof te vind. Uiteindelik op die bergpiek gewaar hulle vreemde Adamskind wat alleen in die wind staan en oor die brandende aarde glier. Hy dra lang donker jas en in sy hoë weerkaas die vuur. Hy sien van die vreemdes roep een stem uit die skare. Met agterdogtige gedagtes begin hulle om vergader. Wat weet jy van die vee? Begin hulle soos een stem fluister. Wat maak jou so dier? Ons dink is tyd dat jy vir ons luister. Jy was nog nooit regtig welkom nie, jy en jou vreemdeling mense. Ze moet nog altyd deel het vir ons nie, donkerste wense. Waarlik net soos die lus van wraak ondraagbaar raak. Sien hulle die bewys wat van alles net een warrelwit maak. In sy rechterhand hou die vreemdeling een vierhoutjie wat nog rook. En in een woedende massa skree hulle saam soos een doodskoor. Veertig jaar in die woestijn. Veertig jaar het hy oud geword soos wyn. Sirkel word al stuiver soos die massa saamdrom. Hulle dors vir bloed raak net dieper hoe nader hulle omkom. Maar skielik maak die vreemde man sy mond oop en begin praat. Soos die oog van 'n storm is het asof alles net stil raak. Die woorde van sy story weer galm die verte in. Die kalmte in sy stem vertel van lig en oor begin. Hy vertel hoe hy en sy mense nog altyd geweet het van die vuur. Hoe hulle vir jare probeer het om ons te help en om ons te waarsku. Hy vertel van klein dorpies waar hom die modder gesleep het. En in die kroe van die stede waar hulle met beerbond ons gebreek het. En hoe niemand wou luister nie en hy die nachte net kon huil. Hy vir een meisie in een plek gesend, hy sal plekke met haar ruil. Sy het hom aangeval voor almal met haar vurk op oopgesteek. En in haar oe het hy skielik verstaan, hy sou ander plan moes kreek. Hy het sy mense toe vergader en haar diezelfde berg kon kyk. Dit vir hulle begin om soos die enigste oplossing te lyk. Dus almal wat nou hier staan is die vrugte van die plan.
Hulle het 'n kring van vier begin met die vierhoutjie in sy hand. En op die manier die vier geblus in 'n sirkel wat kon terugveg. In 'n kring van vier wat sy muur staan met sy arms op die berg. En net soos ons besef wat die vreemdes vir ons gegee het, sien ons skare wees in die wolke waarmee die berg onbeklee het. Die vreemdeling begin self om in die lug op te styg, soos hy dryf voor ons stemme wat ons troos en ook dreig. Hulle sing nou 'n lied wat ons herken in 'n oomblik, en ons harte begin skud soos die woorde ons oopruk. Veertig jaar in die woestijn. Vir veertig jaar het hy oud geword soos my. Sing hom saam, veertig jaar in die woestijn. Vir veertig jaar het hy oud geword soos my. Ons het probeer om jou te waarsku, ons het probeer om jou te waarsku, probeer om jou te waarsku. Dames en heren, meneer Koos Kombuis, die ware profeet. Behalve my ma en Rina Ego.
Sandra Prinsloo en Nathaniel. Hou ek nie baie van ou tannies nie. Yeah, take it away. Met name soos Fifi en Liffy. En as hulle doodgaan, laat hulle hulle opstop vir die buffet langs die borsbeeld van Delarey. Of giet hulle in brons vir die kerkbazaar koekentafel of die ouwe thuis se jaarlikse raffel. Oud-tannies is altyd gepuffel deur selfone en ikone en hormone en goeders met ringtone en alles wat vers onder mens moet inplak. Hulle is so fucked up met hulle hoeveelhede marsele arme goedkoop jewelry toonbanke op soek na krale wat pas by hulle tuinstoel bekleedsel. Iewers in die suburbs dis in die hondkak. Hulle is gedurig besig met die een van 'n ondergrondse transaksie vir die uitruil van die hekelpatrone en geheime sudoku's en boererate en apparate en kontaknommers vir goedkoop ousies of resepte met lekker sousies. Ek wens hulle was liewer 'n traksie. Aansommige oud-tannies, ek haat amper alle oud-tannies. Ek haat ongeveer 86,5% van die meeste oud-tannies. Oh, yeah, in praise of all the women. Sit hulle op slot teen Andries Becker, hy vry so lekker. Hervestig hulle in die Gaza strook, stuur hulle op package toer na Haiti, beledig hulle in onverstaanbare graffiti, gooi hulle met confetti, ek kan nie die fucking punchline onthou nie, want ek is 'n ou homie. Eensame selle aan hulle braastreps, terwyl soldate met gewere in hulle ore skree. Oliver, and you're watching MKTV. You've obviously made some pretty decent decisions so far in your life, like clicking on these videos in the first place. And remember to follow us on Facebook, Twitter at MKTV_, and like the video. You do already. You kind of love it. If there was a button for love, you'd be pushing it multiple times. So all of these links along the side here, yeah, they're all interactive. And if you didn't know that yet, you probably don't spend enough time on the internet. Too much time working. Subscribe to our channel. Check out our websites and click here, roughly here, for more. We'll see you at the bar.